Goeiemôre broeders en susters. Ons is baie dankbaar dat ons hier by mekaar kan wees en dat ons weer as gemeente bijeen is om te loof en te prys vir die wonderlike gawes wat hy ook in Christus Jesus aan ons geskenk het. Ons gaan net die volgende afkondigings hanteer vir die erediens. Die offergawes, die blou sakkie is die liefdesdiens en die silwer sakkie is vir die sustentasiefonds. Daar is aandverdenkings, dinsdag en donderdag, DV, om 6:00, ons herinner u graag daaraan. En dan met attest by ons aangesluit vanaf die Gereformeerde Kerk Rietvallei, broeder Stuart James Anderson en eggenote Larry Anderson, gebore Klopper. Ek sien hulle is nou nie vanoggend hier saam met ons in die erediens nie, maar ons heet hulle hartlik welkom by ons in die gemeente en mag die Here ook hulle gawes gebruik tot opbouwing van die kerk hier in Meyerton. Ons ook welkom aan die besoekers wat vanoggend hier saam met ons is. Ek sien 'n paar gesigte wat ek nie ken. Ons hoop julle word ook versterk deur die verkondiging van die woord saam met ons. Ons gaan vooraf saam sing. Die kantasie psalm uit Psalm 8, die derde vers. Ons sing nou al van so 2 weke terug af elke week 'n vers van hierdie psalm. En ons oefen hom mooi in, psalm wat getuig van God se alomteenwoordige krag, van sy goedertierenheid, met ander woorde sy goedheid en sy liefde en die oortreffende trap. En dan, hoe mooi wat ons hierso sing, wanneer ons die werk van die Here kan aanskou en daarvan getuig. As ek, o Here, die nagtelike hemel daarbo aanskou, die dint en glans gewemel, hoe deur die toebereide skugter maan met stille gang oor sterrevelde gaan. Psalm 8, die derde vers, en ons sit in die saam vooraf. As ek al eer die nachtelike hemel daar waar stel ek en vanser hemel ook het tot reik is kater aan met stelle van God sara afhanklikheid van die Here verklaar het en ons die seën van die Here ook ontvang het. Kan ons saam sing met Psalm 103 vers 1, 9 en 10. En die besondere sekerheid waarvan ons hier getuig in Psalm 103 kan baie besonder aansluit by ons prediking dat ons verder fokus vanuit ons belydenis en ons leerreëls uit rakende die geloofsekerheid wat vir ons gegee word deur die Here, dat hy nooit sal teruggaan op die verbond wat hy met ons gesluit het nie, en dat hy nooit die belofte sal verbreek wat hy in ons geskenk het in Christus om ons te verlos nie. In die tiende vers sing ons, God het sy stoel gebou bo lig en wolk, en met ander woorde, dat ons kan besef die Here is verhewe, hy is bo ons, en dat hy almagtig is, vanwaar hy heers as koning van die volke, as Heer van alles op die wêreld rond, loof die Here hoe al sy leermagte, hoe engele wat met willige helde kragte die woord volbring wat uitgaan uit sy mond. Psalm 103 vers 1, 9 en 10 na die loting en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy het gevaar nie die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Hey, son.
Geloofservaring. Ons glo, hoekom? Omdat die Gees dit aan ons openbaar en omdat die Here ons daartoe geroep het. En elke keer wanneer ons ons geloof bely vanuit die woord van God, dan word ons geloof versterk. Want dit is woorde wat aan ons geopenbaar is deur die Gees. Dis nie menslike woorde nie. Dis nie deur mense ingestel nie. Dit kom uit die woord van God uit. Broer en suster, moenie dat hierdie oomblik wat ons ons geloof bely maar net nog 'n kliniese oomblik in erediens vir die wees. Maar laat dit 'n lewende belydenis wees waarin die gemeenskap van die gelowiges op 'n besondere manier ervaar word. Bely in julle harte soos volg as een gemeente van ons Here Jesus Christus. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van God, van die Vader, en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop, wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies, en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Omdat ons ons geloof bely het, maak ons ons nie weer ervaar hoe die Heilige Gees ons opwek in die geloof. En soos ons weet, is geloof nie net woorde nie, maar het is dade ook, broer en suster.
Jakobus het leer vir ons baie duidelik dat geloof sonder die werke dooie geloof is. En nou kom Openbaar God ook aan ons die werke vanuit sy wet. Ja, natuurlik onderhou ons nie die wet om verlos te word nie. Ons is verlos deur die werk van Christus. Maar die wet is ook ons antwoord. Ons dankbare antwoord op die genade werk van Christus. As ons klaar die wet van die Here saam geluister het, soos wat die Here ook tot ons spreek, kan ons saam sing in Psalm 16 vers 1 en 3. En ons sing van die heerlike erfdeel wat Christus vir ons voorberei het. En ons gaan van hierdie erfdeel ook lees in Romeine 8 vanoggend die teks waaruit die prediking na vore kom. My erfdeel is op aarde skoon vir my en die meesting van 'n plek in lief en lustig. Ek loof die Here wat deur sy raad my lei, selfs in die nag as alles sluimer en rustig is. Dan werk ek met my niere die verlange om God te dank in stille lofgesange. Psalm 16 vers 1 en 3 na die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slawernij uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesneerde beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag weer dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat ter ere van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie. Want in ses dae het die Here die aarde, die hemel en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en sy slavinne, sy beeste en donkies nie. Enigiets wat aan jou naaste behoort nie. Oh,
O Here, ons Here, barmhartige God en Vader, troue bondsgod van wel eer, God van wordende geslagte, ons ewige Here, so openbaar U Uself aan ons in U woord, en so mag ons dit getuig. En ons as gemeente is juis hier by mekaar vanoggend om ons geloof in U te kan betuig. Want Here, ons is dankbaar daarvoor. Ons is dankbaar dat U ons in Jesus Christus uitgekies het, afgesonder het, sodat ons U kinders mag wees. En Here, daardeur word U trou ook aan ons bekend gemaak. U reken ons nie die gevolge van ons sonde toe nie. U straf ons nie na regte nie. Want Here, as U dit moes gedoen het, wie sou een oomblik voor U kon bly staan? Watter mens is daar wat uit hulle eie uit hulle self van skuld en straf kan onthef? So 'n mens bestaan nie. En ons elkeen staan skuldig voor U. En gee Here dat ons nooit ons skuld sal vergeet nie. Dat ons nooit van onsself sal dink as wat ons moet dink nie. Maar dat ons daaraan sal dink om nederig te wees en besadig te wees. Ons verdien niks nie, maar U skenk alles. Ten spyte van wie ons is en wat ons doen. En daarom is dit gepas dat ons vanoggend hier by mekaar moet wees. Daar is geen ander rede hoekom ons hier moet wees as om U te loof en te dank nie. Want Here, wat anders kan ons hier bring uit dank vir U genade as om U te prys te midde van 'n feestelike skare? Geen daad, geen werk van ons kan ooit opmaak vir die groot offerwerk van die Seun Jesus Christus. En ons bid daarom, Here, vir ons gemeente vanoggend, ons wat hier by mekaar is, U het ons hiernatoe gelei, maar ons bid ook saam met hulle wat nie hier kan wees nie, weens siekte, weens ouderdom. Ja, Here, hulle is nog steeds deel van ons, U bind hulle nog steeds saam in die Gees, maar ons bid ook vir hulle, wat nie hier is die weens lye, weens die hardheid van hulle harte. Ag Here, gee dat hulle ook mag besef in hulle harte, dat het hulle aangaan om hier te wees. U roep, werk daarom met die Gees kragtig in hulle, want het is ook nie deur eie krag wat ons hier sit nie. Dit is nie ons eie vermoë nie, maar die Gees het ons gelei, en so vertrou ons dat die Gees ook ons broers en susters sal teruglei hiernatoe, sodat ons een gemeente kan wees in die beeld van Christus. Gee dat ons in geloof en liefde sal groei, en gee Here dat ons woorde en ons dade U altyd weer sal verheerlik. Bekragtig ons ook nou deur die verkondiging van U woord. Ons bid vir sekerheid, geloofsekerheid, sekerheid van ons elkeen se uitverkiesing, dat ons nie heen en weer sal dobber op hierdie lewe wat so vol onsekerheid is nie, maar dat daar een sekerheid in ons sal wees, en dit is die ewigheid van U beloftes wat U vir ons gewerk het in Christus. Stuur die Gees, en dat die Gees kragtig deur ons werk, in ons werk met die verkondiging van die woord, en dat ons hierdie sekerheid ook sal laat uitgaan waar ons ook al is, en dat ons ware disippels en apostels sal wees wat deur U gestuur is om te leer en te gaan verkondig. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons berei ons saam voor vir die verkondiging van die woord deur saam te sing Psalm 62. Ons sing die eerste en ons sing die vierde vers
van Psalm 62. Dit is 'n redelike onbekende melodie. Ek gaan vir die organis vra om net een keer vir ons die melodie deur te speel voordat ons dit saam sing. O God, verhoor nou my gebed wanneer ek smeek en roep, en red my van die mens wat my belaag en met sy skrik my wil verjaag. Wat ons Psalm 62 verskoon tog. Ons ken nie die melodie ek Psalm 64 nou voorgelees. Psalm 62 vers 1 en 4, ons ken die melodie, dit is 'n bekende melodie, maar jy my siel swyf stil voor God, beskikker van jou lewe en lot, wat nooit sy woord ontrou sal wees nie. God is my rots, skans vir my, hy sal my voetstap veilig lei, ek hoef nie wankeling te vrees nie, ek sal nie wankel in die geloof nie, weens die leiding van die Here. Psalm 62, die eerste en die vierde vers. Ons gaan saam lees van die woord van die Here uit Romeine 8 uit. Ons lees Romeine 8 vers 1 tot 17. En op grond van ons van die woord kom ons belydenis uit die Dordtse Beereels uit. Ons gaan verder met ons fokus uit die Dordtse Beereels hoofstuk 5 paragraaf 10. Romeine 8 vers 1 tot 17. Daar is nou geen veroordeling vir diegene wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die Gees wat in Christus Jesus die lewe gee, het jou immers vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Dit waartoe die wet verswak deur ons sondige aard nie in staat was nie, het God gedoen. Deur sy eie seun van weer die sonde en die gestalte van 'n sondige mens te stuur, het hy die sonde van die mens veroordeel, sodat die vereiste van die wet in ons vervul kon word. Ons wat nie volgens ons sondige aard leef nie, maar volgens die Gees. Wie volgens hulle sondige aard leef, bedink immers die dinge van hulle sondige aard, maar diegene wat volgens die Gees leef, bedink die dinge van die Gees. Die denke van ons sondige aard loop uit in die dood, maar die denke van die Gees bring lewe en vrede. Die denke van ons sondige aard is vyandskap teen God. Dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Wie in hulle sondige aard bly, kan God nie tevrede stel nie. Julle daarenteen bly nie in julle sondige aard nie, maar in die Gees. As die Gees van God inderdaad in julle woon. As iemand die Gees van God het, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, is die liggaam as gevolg van die sonde wel dood. Daarenteen op grond van die regverdiging is die Gees lewe. As die Gees van hom wat Jesus uit die dood opgewek het in julle woon,
sal hy wat Christus uit die dood opgewek het, ook in julle sterflike liggame lewend maak, deur sy gees wat in julle woon. Daarom, my broers, het ons 'n verpligting, maar nie teen ons sondige aard om daar volgens te leef nie. Want as julle volgens julle sondige aard leef, sal julle sterf. Maar as julle deur die gees die praktyke van die liggaam doodmaak, sal julle leef. Almal wat deur die gees van God gelei word, hulle is kinders van God. En dan vanaf vers 15, spesifiek vir die fokus van ons prediking, julle het immers die gees ontvang van verslaaf, wat verslawing bring, sodat julle weer bang hoef te wees nie. Nee, julle het die gees ontvang wat bevestig dat ons tot kinders aangeneem is, en deur hom roep ons Abba Vader. Die gees self betuig deur in ons gees dat ons kinders van God is, maar as ons kinders is, is ons ook erfgename. Erfgename van God en mede erfgename met Christus, mits ons inderdaad saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Tot sover die woord. Dan ons belydenis uit die Dorse leerreël, hoofstuk 5 paragraaf 10. Hierdie sekerheid spruit dus nie voort uit enige besondere openbaring wat sonder of buite die woord plaasgevind het nie, maar uit die belofte, uit die geloof aan die beloftes van God, wat hy in sy woord baie oorvloedig tot ons troos geopenbaar het, uit die getuienis van die Heilige Gees. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is, en omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. En laastens uit die ernstige en heilige strewe na goeie gewete en goeie werke, as die uitverkorenes van God in hierdie wêreld nie hierdie vaste troos het, dat hulle die oorwinning sal behou en hierdie onfeilbare pand van ewige heerlikheid sou besit nie, sou hulle die ellendigste van alle mense wees. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die afgelope 2 jaar het ons werklik die vloek van onsekerheid ervaar tydens hierdie COVID-19 pandemie. En ons ervaar nog steeds hierdie vloek natuurlik. Ek is onseker oor my werk, my finansies. Die ekonomie voorspel nou nie juist 'n rooskleurige prentjie vir die jaar wat verder voor lê nie. Sake soos hierdie het 'n groot impak op ons lewe in die waarneming. Onsekerheid wys vinnig die krake in ons lewe, die krake in ons huwelike, in ons persoonlike verhoudinge met mekaar, die krake binne in ons emosionele stabiliteit. Emosioneel is ons moeg, gestrei. Ja, selfs aan die begin van hierdie nuwe jaar knaag die ou ding in ons steeds. Dit rol maar net so oor van 1 jaar na die volgende toe. Baie van ons is deur geweldige diep waters die afgelope paar jare. Elkeen kan by ons hom of haar selfs te dink, wat in die afgelope tyd swaar op my gerus. En dan natuurlik 'n baie gevaarlike kraak wat met die tyd plaasvind. Wanneer die dinge swaar op ons begin rus, dan begin die geloof ook kraak. Aangesien swaar tye op die wankelrige mirasie van ons brose geloof rus, menslik gesproke natuurlik. Ons hoor elke Sondag van die skrif en belydenis, God is ons Vader, omdat hy besluit het om ons as sy kinders aan te neem deur die werk van Christus. Die vraag bly nog steeds, deur al hierdie dinge wat ek ervaar, hoe kan ek seker wees dat dit net mooi woorde is nie, maar dat dit 'n lewende feit is dat ek ook deur God uitverkies is? Aangesien die druk van my lewe my so maklik ontneem van die sekerheid dat God werklik my Vader is. Broer en suster, ons gaan vandag weer ervaar hoe prakties en hoe vertroostend ons belydenis in die Dorse leerreël werklik is. Dit is nie 'n koue akademiese dokument nie. Dit is 'n belydenis wat die skrif naspreek en wat ten doel het ook om ons deur die skrif op te hef in geloofsekerheid.
En dit is dan belangrik om te luister wat die skrif sê oor die sekerheid van ons geloof. Aangesien hierdie sekerheid, hierdie geloof waarvan ons praat, die struktuur is waarmee die Heilige Gees ons brose geloof vir ons aan mekaar hou, sodat dit nie uit mekaar uitstort nie. Geliefdes, deur Woord en Gees verkondig kan u die gelowige se sekerheid weer die werk van die Heilige Gees. Drie sake wat skrif en belydenis vir ons baie mooi openbaar, is die Gees bevestig die woord van God rakende ons geloof. Die Gees versterk dan hierdie geloof op ons in God. En die Gees bring ons laastens aan die werke van God. Die groot vraag waarop ons dus in vandag se prediking gaan fokus is hoe kry ons as gelowiges sekerheid in die uitverkiesing, veral in besondere moeilike tye? Eindelik maar, hoe kry jy sekerheid in alle tye? In voorspoed en in druk, soos wat ons sing in Psalm 34. Dan is het baie interessant om te sien hoe die wêreld eintlik glad nie verander het sedert die skryf van die Dorse leerreëls nie. Die eerste saak van sekerheid wat ons raak lees in paragraaf 10 gaan oor die bron van sekerheid in die uitverkiesing. Waar kry ons hierdie sekerheid vandaan dat ons gered is? En dan bely ons, hierdie sekerheid spruit dus nie voort uit enige besondere openbaring wat sonder of buite die woord plaasgevind het nie. Die inleiding tot die gedagte van paragraaf 10 is vir ons baie belangrik. En dit bly tot vandag toe nog aktueel. Hoekom kry ons hierdie stelling in ons belydenis? Die remonstrante teen wie die Dordtse leerreëls geskryf is teen hulle dwaalleer het geglo dat redding basies afhang van twee sake. Eerstens jou keuse om die genade wat die Here in Christus bewerk het te aanvaar. Tweedens dat jy uit eie krag uit moet volhard sodat jy sekerheid kan kry in die uitlewing van die genade. Dis alles hang van jou af. God bewerk hierdie besondere pragtige verlossing vir ons in Christus. Hy sê dit hier vir ons neer en hy sê vat dit of los dit. En as jy dit vat, dan nog verder moet jy self daarin vashou. Te midde van hierdie verskriklike druk wat ons in ons lewens ervaar. In kort gestel, jy alleen moet vir jouself sekerheid skep dat jy werklik gered is en gered sal bly. Niks anders kan vir jou daardie sekerheid gee behalwe jy nie. Daarom het die remonstrante gereken dat jy nie net deur die Bybel sekerheid kan kry nie. Jy het 'n spesiale openbaring nodig, 'n spesiale ervaring. Daar moet iets besonders met jou gebeur sodat jy oortuig kan wees dat God jou werklik gered het. Die gevaarlike siekte waarin jy ly, moet teen alle menslike verwagtinge net ewesklik gesond word. Dan het jy sekerheid. En as jy nie gesond word nie, jy moet 'n spesiale boodskap kry los van die Bybel af. Die Here moet spesifiek met jou kom praat in 'n droom en hy moet vir jou sê jy is my kind. En ons weet hierdie leer is nog spring lewendig tot vandag toe. Mense wat beweer hulle buite Bybelse openbaringe oor hulle eie lewe of oor ander mense se lewe, jy moet in tale kan praat of visioene sien, dan ervaar jy werklik eers die werk van die Heilige Gees. Die Bybel moet op 'n spesifieke teks oopval en die Here moet dadelik vir jou antwoord gee wanneer jy voor 'n groot lewenskeuse te staan kom. Dit is niks niets nie. Ons belydenis wat in 16:18 geskryf is, praat ons steeds van hierdie saak van buite Bybelse openbaringe en dat ons daarin sekerheid kry. So jy kan nie eintlik op die Bybel alleen staat maak nie. Nou wat is die probleem met hierdie tipe leer? Hoekom kan ons en nie daarop staat maak dat ons moet wag vir 'n openbaring deur 'n ander mens of aan jouself nie? Eerstens moet ons besef dat elke liewe kulte wat in hierdie wêreld bestaan en sekte op hierdie tipe maniere begin het.
Dit begin met 'n baie Bybelse openbaring wat die betrokke leier ontvang het. Gaan lees maar self oor die begin van die Jehovah getuies, die Mormone, Scientologie, dieselfde saak. En tot vandag se moderne karismatiese kerke. Elkeen van daardie leierfigure ontvang spesiale openbaringe wat maar gefokus is op die sekerheid dat die Here met ons is. Dan hoor ons sake soos ek verklaar dit en dit gaan met jou gebeur. Die Here het gesê dit en dit gaan verder met jou gebeur. En in daardie leierfigure se verklaring daarin moet jy sekerheid hê dat die Here jou Vader is. Dit bring ons by die vraag, watter rol speel die Bybel dan in die openbaring van God se ewige verlossing deur die werk van Christus? En dan moet ons gaan fokus. En dit het ons nou gaan doen. Wat getuig die skrif rakende onsself? Dat die mense 'n bietjie stil word, dat ons vergeet van vreemde openbaringe en visioene en tale. Kom ons lees net gewoon wat sê die skrif oor homself. Elke skrif is deur God geïnspireer en is nuttig vir onderrig, weerlegging, teregwysing en opvoeding om God se wil te gehoorsaam sodat die mens wat aan God behoort bekwaam kan wees ten volle toegerus vir elke goeie taak. 2 Timoteus 3. Ons lees hier dat elke openbaring, buite Bybelse openbaring wat tot mense kom, die doel het om gelowiges te rus nie. Hierdie toerusting lees ons kom deur die woord van God alleen. En dit is hierdie toerusting sluit in dat ons sekerheid het van ons ewige verlossing in Christus Jesus. Nou kom praat die Gees nog verder met ons deur Romeine 8. En bevestig natuurlik hierdie gedagte wat ons kry in 2 Timoteus 3, asook die leer van ons belydenis in paragraaf 10. In Romeine 8 lees ons van die werk van die Heilige Gees, die rol van die Heilige Gees, wanneer dit by die leer van die woord kom. En wat getuig die woord in Romeine 8, rakende die sekerheid van ons verlossing? Julle het immers in die Gees ontvang wat verslawing bring, sodat julle weer bang hoef te wees, onseker hoef te wees nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat bevestig dat ons tot kinders aangeneem is, en deur hom roep ons uit, Abba, Vader. Nie deur die spesiale openbaring van 'n mens nie, maar deur die Gees wat ons uit Abba Vader. Duidelik getuig die skrif hier dat God ons tot sy kinders aangeneem het. Niemand anders getuig dit nie behalwe die Gees. En dit is deur die getuienis van die skrif waar die Gees 'n besondere rol in ons lewe kom inneem. Die eerste sekerheid, broer en suster, wat ek en jy ooit kan hê, dat ons deur God tot sy kinders aangeneem is, is omdat die woord van God dit aan ons openbaar. Is dit nie eenvoudig nie? Is dit nie besonders nie? Die woord spraak met elkeen van ons, elke man, vrou en kind. Nie spesiale openbaring nie, maar die saak het geskryf. Ja, natuurlik ervaar ons die hand van die Here in ons lewe, en ons mag daarvan getuig. Maar ons moet onthou dat alle menslike ervarings is subjektief. Waar die openbaring van die woord is objektief. God verklaar, ten spyte van wie ons is en wat ons doen en wat ons ervaar, julle is aangeneem tot kinders van die Vader. Omdat die Gees die woord aan al die uitverkore kinders van God sê dat julle is sy kinders, daarom het ons sekerheid. Baie groter sekerheid as 'n droom of 'n ervaring van 'n enkele individu. Dit staan hier, broer en suster. Dit is die lewende woord van God. Dit is al wat ons nodig het. En die Gees bevestig die woord wat God aan ons openbaar, dat ons sy kinders is. Elke gelowige mag dit en moet dit lees. Jy kan droom en droom soveel as jy wil. As jy nie die woord van God lees en daarin sekerheid kry nie, sal jy nooit vaste en ewige sekerheid hê nie. En ons weet, elke keer wanneer ons die woord lees, praat die Here direk met ons
deur die woord. Ons het die Gees ontvang wat ons kunskap bevestig. God maak in sy woord stelling. Hier by monde van die apostel Paulus. Julle is aangeneem as kinders van die Here. Hy maak nie hierdie stelling met byvoegsels of met voorwaardes dat julle word aangeneem of julle kry sekerheid hiervan te mits julle drome droom en tale praat nie. Daarom mag ons en moet ons hierdie stelling glo, hierdie versekering glo. En hierin kom die Heilige Gees ons ook te help, aangesien dit die Heilige Gees is wat ons geloof versterk in hierdie woord van God. Die woord van God is dus genoegsaam om aan ons die ewige beloftes van die Vader te openbaar wat hy vir ons in Christus bewerk het. En dan kom werk die Gees deur God se woord alleen. So wil ons verder dan met paragraaf 10. Sekerheid kom uit die geloof in die beloftes van God wat hy in sy woord baie oorvloedig tot ons troos openbaar het. Geloof is die besondere gawe wat die Heilige Gees vir ons gee om die verlossingswerk van Christus te kan omhels. Die hele Romeine 8 getuig van die werk van die Gees wanneer kom by die sekerheid wat ons deel het in Christus se verlossing. Weerens sien ons in vers 15 hoe hierdie saak werk. Nee, julle het die Gees ontvang wat bevestig dat ons aangeneem is tot kinders van God. In die eerste punt van die prediking het ons gefokus op die feit dat God hierdie saak aan ons openbaar. Nou in die tweede punt fokus ons op die Heilige Gees wat ons geloof in hierdie openbaring bou en versterk. Nou moet ons verstaan dat die eerste lesers van hierdie besondere verlossingsfeit die gemeente van Rome was. By die klem op die gemeente. 'N Gemeente, broer en suster, net soos ons. 'N Gemeente wat net soos ons die uitdagings van die alledaagse lewe ervaar het, wie se lewensomstandighede gedruk het, wat ook getwyfel het, wat ook sekerheid nodig gehad het. Hulle ontvang ook kollektief hierdie besondere vertroosting deur die woord van die Here. Wat hiermee bedoel word, is dat die gemeente nie elkeen alleen individueel 'n spesiale openbaring buite van die Here ontvang nie. By monde van die apostel Paulus verklaar God dit aan die gemeente dat hulle hulle het die Gees ontvang wat hulle dryf om uit te roep Abba Vader. Abba in Hebreeus beteken dit my Vader. Dit is 'n term wat getuig van sterk geloofsvertroue. Die Gees roep uit my Vader. U Here is ook my God en Vader deur u ewige besluit om my as u kind aan te neem. Vir 'n tweede keer lees ons in die teks die Gees getuig teenoor ons gees dat ons God se kinders is. Letterlik staan hier die Gees verklaar aan ons julle is God se kinders. En nog meer, dit is die Gees alleen wat ons dryf om hierdie verklaring as persoonlike belydenis aan te neem. Toe ons vanoggend saam ons geloof bely het, sien menslike gedrewe saak nie. Glo jy, broer en suster? Glo jy in jou verlossing in Christus? Dit is 'n getuienis vir die Gees deur die woord aan ons openbaar het, sodat ons saam kan sê ek glo. Nie, ek glo, maar ek twyfel nie. Glo jy? Ja of nee? Want ons kan nie ja antwoord as die Gees dit nie in jou bewerk nie. Die Gees verseker my dat alles wat God my beloof het in sy woord, my ook toekom deur die werk van Christus. Dit beteken nie ons verdien dit nie, dit beteken Christus skenk dit. Ons moet nie dink dat die Gees hierdie versekering slegs deur buitebybelse openbaringe gee nie. Dat daar iets fout is met my geloof wanneer ek nou nog nie gedroom het of in 'n taal gepraat het nie. Inteendeel, broer en suster, die een wat sy geloof suiwer deur die woord alleen vind, is op die regte pad. Wanneer elke gelowige die woord lees, beleef ons die krag van die Gees en dit is al wat nodig is. Hoekom wil ons dinge al hoe meer gecompliseerd maak deur drome en visioene en ander openbaringe terwyl die woord dit vir ons plain en duidelik sê?
Gees gaan eintlik baie eenvoudig met ons te werk. En dit beteken nie die Gees se werk is oppervlakkig nie. Ons lees die woord en die Gees kom bevestig die woord. Eenvoudig. Hoekom? Aangesien die Bybel die woord van God is en God een is. Ons gaan nie in sy woord, God gaan nie vir ons in sy woord sê ons is sy kinders en dan sê die Gees iets anders vir ons nie. Ek mag nie my omstandighede en my twyfel as 'n hoër gesag aanskou as wat die Here in sy woord openbaar nie. Met ander woorde, ek kan nie sê op grond van my omstandighede en my ervarings dat ek nie meer 'n kind van God is nie, terwyl die woord die teendeel getuig. Die woord is die hoogste gesag in ons lewe en as die woord dit getuig, dan is dit waar. As die Gees hierdie woord sê, ons is kinders van God, aangeneem deur God. Broer en suster, dan mag niks anders jou oortuig nie van die teendeel. Dit is so, dit is vas en seker, aangesien die Gees ons bind aan die werk van God. Laastens kom verseker die Here ons weer sy woord, dat die Gees hierdie nuwe lewe in ons begin opwek. In vers 2 lees ons die wet van die Gees wat in Christus Jesus die lewe gee, het jou immers vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Ons sien weer eens hoe ons nie onsself kan vrymaak van die gevolge van ons sonde nie. Die wet van die sonde beteken dat ons die gevolge self moet dra van ons sonde. Dit is die dood. Die wet van die Gees verseker ons daarenteen dat ons deel het aan die volmaakte en volkome offer van Christus. In Christus se werk lê verder vir ons die sekerheid. Daarom het ons bely. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood en opgevaar na die hemele. En hy sit aan die regterkant van God. Daarom kry ons sekerheid. Ons kry weer eens te maak hier met die gedagte van wedergeboorte. Die Gees werk ons deur die wedergeboorte sodat ons kan lewe. Die Gees werk in ons die begeerte nie net om dit te bely nie, maar om werklik te lewe. En om te lewe, broers en susters, beteken ek leef in die beeld waar God my geroep het. Ons belydenis stel dit so en laastens kry ons sekerheid uit die ernstige en heilige strewe na 'n goeie gewete en goeie werke. Die teks bevestig ons belydenis in vers 13, maar as julle deur die Gees die praktyke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Daarom dat ons ook tydens ons aandienste fokus op die boek Jakobus wat sterk fokus op die goeie werke wat aan die gelowige sekerheid gee. As ons nie werk nie, gaan ons dood wees. So dit is glo, bely en werk. Die strewe na die goeie werke en die goeie werke wat ons doen, is die getuienis deur die Heilige Gees dat ons gebind is aan die werk van God. So sluit vers 11 ook by hierdie gedagte aan, dat ons deur die Gees gebind word aan die werk van Christus. Daar staan ons as erfgename. Ons erf die gevolge van die goeie werke van Christus. Dit word aan ons gegee, dit word aan ons voorsien sonder dat ons daarvoor gewerk het. Dit is vas in God se heilige wil, omdat ons sy kinders is. En soos ons almal weet, broer en suster, kan 'n testament nie verander word. Die Here het die testament klaar opgestel en hy gaan nie een tree terug op dit wat hy in sy testament aan ons beloof het en bemaak het nie. Ons erfdeel hier op aarde is al reeds vir ons gegee. Die grootste erfdeel wat ons nou ontvang, is die sekerheid van ons ewige verlossing in Christus. Hierdie erfdeel is die ewige ware heerlikheid wat aan ons geskenk gaan word. Christus het dit vir ons gaan voorberei. Ons het nou reeds deel daarin. Dit moet u glo, broer en suster. As sekerheid afgehang het van ons ervarings,
van dit wat ons elke dag beleef, hoeveel van ons sou sekerheid gehad het dat ons werklik verlos is? Nie een nie. Maar nou hang sekerheid af van woord en gees. Daarom kan ons nie meer sê, ek is nie seker van my verlossing nie. Onthou, broer en sister, deel van ons goeie werke is om ook onvoorwaardelik die getuienis van die gees deur die skrif as waar en seker aan te neem, sonder 'n klomp maars en teenvoeters. Ons struikel te maklik wanneer ons staat maak op ervarings, maar ons word opgehef wanneer ons alleen op die woord van God vertrou. Wanneer ek die woord van God lees aangaande die offerwerk van Christus, dan moet ek kan verklaar, en ek kan dit verklaar, ek het ewige sekerheid. Dit is belydenis, broer en suster, want deur die woord hoor ek die stem van die Here wat dit in my bevestig. Ons kan dus nie onsekerheid op die stoep van die Here gooi en sê, dit is u skuld omdat u nie met my praat nie. Die Here praat nou. Hoor sy woord, geliefde gemeente, en word deur sy woord versterk en verseker. Ons mag en moet seker wees deur die woord alleen dat God ons uitgekies het. Aangesien ons hemelse Vader nie een tree teruggaan op dit wat hy beloof het nie, die ewige trou van die Vader is die krag waarmee die Gees ons sekerheid gee. Amen. Kom ons antwoord op die prediking deur saam te sing uit Skrifbreiing 15-7. Skrifbreiing 15-7, Skrifbreiing 43 in die ou numering, dieselfde toepassings. Ons sing verse 4, 5 en 6. Omdat jy die woord bewaar het van my lyde en lydsaamheid, is ek jou ook 'n bewaarder in die uur van sware stryd, as die tye van besoeking, elke mond sal dan verstom, oor die aarde en sy bewoners in die velste smarte kom. Ek kom gou, hou dan bestendig, wat my mond aan jou beloof. Dis die woorde van Christus in Openbaring 3, vers 7 tot 13. Christus beveel ons, ons moet bestendig hou dit wat hy aan ons beloof het. Broer en suster, glo dit en doen dit. Skrifbreiing 15-7 vers 4, 5 en 6. Yeah.
Hemelse Vader, U gee aan ons ore, sodat ons kan luister na die roepstem van die Gees deur U woord. En die Gees roep, Here. Die Gees is besig om al U uitverkore kinders oor die wêreld en deur al die eeue heen bymekaar te roep in voorbereiding op die wederkoms van U Seun Jesus Christus. En dit weet ons, Here, wanneer die getal van die uitverkore kinders vol is, dan sal U weer terugkeer, so seker soos wat U opgevaar het. Wanneer dit is, dit weet ons nie. Daar dit so is, dit mag ons bely. En daarvan mag ons sekerheid hê, dat met U wederkoms ons deel sal hê aan die ewige koninkryk van U Seun Jesus Christus. En U seën ons nou reeds met hierdie sekerheid. U seën ons reeds dat ons kan vasmaak. Gee Here dat ons nie sal wegsink in die golwe van hierdie lewe nie, maar strek U hand uit en tel ons op soos wat U die verbeterings gemaak het toe U self op die see geloop het. Want Here, as U ons nie ophef nie, dan sal ons verseker verdrink. Ons bid dat U aan ons die woord sal bevestig wat nou gepredik is. En gee dat U woord in ons sal bly vandag, dat dit in ons gedagtes sal werk, dat ons met mekaar daarvan sal, daaroor sal praat wanneer ons nou by die huis is. En dat ons die woord sal beleef, Here. Ons bid dan nog steeds vir die wat wel twyfel. Ons menslike geloof is so broos, Here. Daarom ontvang ons geloof van U, onuitblusbaar deur die werk van die Gees. Bind ons, Here, en gee dat ons sekerheid mag ontvang. En as U wil is, bring ons vanavond weer hier by mekaar, sodat ons deur die verkondiging van die woord verder sekerheid mag kry, dat U ewig ons God en Vader is. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Ons gaan ten slotte saam sing Psalm 121. Ons sing die eerste en die vierde vers. Die Here sal jou bly gade slaan. Met ander woorde, die Here sal altyd bly sy genade oor jou uitstort. In onheil en gevaar sal hy jou siel bewaar. Wanneer jy uit of in mag gaan, hy Israel se ontfermer, is ewig jou beskermer. Dis natuurlik 'n fisiese seënbede, maar ons mag ook dit verstaan in die lig van die Here wat ons nooit sal laat gaan nie. Niks kan ons skei van sy liefde nie. Psalm 121 vers 1, 2, 3 en 4. Yeah.
Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en hy sal julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en hy sal aan julle sy vrede gee. Amen. Broers en susters, ons sien mekaar deur hier vanaand om 6:00 in die dag.